Welkom terug by die groot ontbyt. Hey, ons kuier vanmôre saam met, jy sal dit nou nie glo nie, maar Brendan Peyper is hier. Hy in lewende lywe. Goeiemôre. Goeiemôre. Lekker om jou te hê. Dankie. Lekker om hier te wees. Hoe proe die tiramisu? Tiramisu is amazing. Daai beskuit van julle loop. Dis nou die beskuit daarvoor. Het jy al ons beskuit opgeëet buite nou? Ja. Toe ek kyk hoe maak julle tiramisu, ek kon dit nie meer vat nie, jy weet. Toe eet jy maar die beskuit. Toe die naaste ding was daai beskuitjies. Ja. Wel, welkom by ons, Brendan. Dis lekker om jou by ons te hê. Jy's 'n ou favourite by ons. Ons like dit om jou te kuier. Ons het wel ietsie wat ons eers moet doen, Jennifer. Ja. Dis 'n diep, intensiewe proses wat ons nou gaan volg. Okay. Ja. Jy weet mos ons hou daarvan om diep te raak en jou al die persoonlike vrae te vra. Ja. Voordat ons ewen oor die musiek praat. Ja, moet ons hier begin. So, ons wil jou help om jou trouvrou te kry, want die EP is nou troumateriaal. So ons wil net presies voordat ons haar nou gaan haal, vir jou uitvind wat verkies jy. Ons die kandidate en alles. Ja. So kom ons begin by die oë, die basiese ding eers. Verkies jy bruin, blou of groen oë? Oh, middelste oogies. Okay, die blou oë. Okay, goed. Blou oë. Dan moet ons natuurlik kyk na die hare. Verkies jy 'n blond, 'n brunet of 'n rooi kop? Heel regs. Okay, die blonds. Okay, gaan ons. Ja. Verkies jy die hare kort of lank? Lank. Okay, lank. Baie dankie. Dan vir my daai foto wys. Verkies jy iemand wat langer is of korter is? 'n Meisie moet langer wees as ekkie. So kop korter as ek is. Okay, dis redelik spesifiek. So wat is nou lank of kort? Nee, so in die middel. Okay, maar 'n kop korter as hy is al klaar lank, hoor. Eerder lank en slank as kort. Ja. Okay, kort en kwaai. Okay, goed, kort en kwaai, kort en goed. Bedonder. Verkies jy iemand wat soos sneeuwwytjie wit vel het of bietjie meer getern as vir die son was? Is enige iets in die middel daar? Okay, in die middel daar. En dan so laaste ene, verkies iemand wat akademiese werk doen of meer 'n kreatiewe werk? Ek hou van iemand wat kreatief is. Okay, goed. Okay, nee, ons neem kennis. Daar's allerlei apps wat mense volg deesdae, jy weet. Ja. Swipe links en regs of wat ook al. So sal net hou. Maar ons het nou hierdie ding wat AI is. Okay. Ons gaan vir AI hierdie gee en dan gaan ons vir jou nou sê wie is jou kandidaat? Wow. Wie is jou trouvrou? Okay. My nuwe music video is nog 'n goeie reference vir julle. Oh, okay. Maar kom ons praat 'n bietjie oor jou nuwe EP, jou nuwe kortspeelplaat. Daar is 'n paar liedjies op hierdie kortspeler wat nou al reeds vrygestel is en wat redelik goed doen. Vertel ons bietjie hoe gaan dit met hulle? Ja, dankie. Sorry maar, hier was die eerste een. Hart soos Hilux was die tweede een. So ek het 5 songs besluit om op hierdie EP te sit. Ek wou eintlik 'n volle album release, maar ek dink het so einde van die jaar toe was daar net te min tyd om op alles te fokus. Jy weet, so ons het besluit ons gaan met 'n 5-track album. Ek het besluit ek gaan die volgens my die swakste songs eers te release. Sodat ons bietjie meer kan fokus op hulle voordat die res uitkom. So Sorry Marie en Hilux is vir jou die minder indrukwekkende liedjies. Ja. En hulle is nog steeds indrukwekkend. Ag, hulle het nie te bad gedoen nie. Maar ek sou nie sê hulle het die ligte uitgeskiet nie. So ja, troumateriaal, my geld was van die begin af op hom gewees. So ja, kyk maar wat doen hy. En jy het al hierdie liedjies self geskryf op die EP, né? Ja. Hoe lank het dit jou gevat om aan hom te werk, aan die hele EP? Kyk, Hart twee Hart was die eerste song wat ek geskryf het op hierdie EP. Dit was net na Op my eis gewees. So 2 jaar terug het ek begin werk aan hom. Oh, wow. Okay. En Sorry Marie is ook al so 'n jaar op die boeke, op die notes. Hart soos Hilux was 'n cool idee wat ek onlangs gekry het, wat ek net gedink het, dit sal 'n lekker song wees vir die manne ook op die album. Ja. En ja, wat is die ander? As die kroeg toesluit is 'n onlangse song wat ek geskryf het. Ja, as die kroeg toesluit, Hart twee Hart en troumateriaal. Ja. Troumateriaal. Kom ons praat oor hom. Waar gaan die liedjie? Ek het oorspronklik 'n song geskryf met die naam Blommetjie. En dit was eintlik 'n Anton Goosen, sou Anton Goosen tribute song gewees het. Ek sou 'n bietjie rework het en die koor sou gegaan het Blommetjie gedenk aan my, jy weet. En toe try ek die reg te kry vir dit. En hy het net gesê nee, hy wil hê sy song moet oorspronklik bly en daarvoor het ek baie respek. So toe forceer dit my half om of die song op te gee of om 'n nuwe koor te skryf. Okay. En toe skryf ek 'n nuwe koor en ek kan regtig nie vir julle sê waar troumateriaal die titel net vandaan gekom het nie. Ek het ja, ek het maar net gevoel dalk is dit Dalk die volgende fase of I don't know. Want jy het onlangs gepraat in onderhoud oor die feit dat jy reg is om jou trouvrou te ontmoet. Is dit hoe jy voel? Trou is nie perde koop nie. Ja. Dit vat 'n man op 'n perd om getroud te wees. Kyk, dit was vir my net altyd, my ma het op 'n stadium net vir my gesê as ek die regte persoon wil ontmoet, gaan ek moet die regte mens wees. Ja. En ja, dit was half my fokus gewees op die laaste. Ek het nie ge-worry oor om iemand te ontmoet nie. Die mense wat ek dink in daai bracket inpas of in daai tipe fase van jou lewe sal inpas, sal oor jou pad kom, jy weet. Ek het nou die dag 'n video gesien van iemand wat sê die Duitsers het altyd gesê as jy butterflies rondjaag, gaan hulle weghardloop. Maar as jy 'n mooi tuin bou, gaan hulle na jou toe kom. So ja, dit was maar half die fokus gewees die laaste paar jaar. Oulike gesegde. Om aan jouself ook te werk. Ek dink is belangrik. Ek dink is iets wat ons almal kan doen. Ja. Want ek dink nie een van ons is ooit perfek of kan stagneer of dink ons is net oulik nie. Behalwe nou vir Peer. Ja. Behalwe Peer, ja. En presies. Die res van ons moet gereeld dink ek aan onsself werk. En ek dink dit is ook mooi want jy het in Oktober ook nogals weer eens baie uitgepraat oor jou geloof wat jy en 'n video gemaak op WhatsApp, op Instagram en jy doen dit nogals baie waar jy gereeld oor jou geloof praat en getuig oor jou geloof en die genade daarvan ook. Is dit deel van hierdie proses ook net van, ek wil sê herontdek, soos gaan, okay, wie is Brendan eintlik as mens, ek wil sê die fame wegvat? Ja, ek dink introspeksie, daai stukkie wat ek Bloem toe getrek het, was nogal groot geweest, want daar het ek myself forceer om nie om 'n klomp mense te wees wat ek ken nie, jy weet, afstand te neem van alles wat my aandag kan aftrek. Ja. Jy weet, en net te fokus op daai deel van my lewe. En dit was goed geweest. Die geloof ding, ek voel die laaste paar maande het ek dalk bietjie baie, jy weet, gesê daaroor en mense, ek wil nie oorkom asof ek probeer preek vir mense nie. Dis net elke keer as daar iets gebeur in my lewe, dan kyk ek, dan zoom ek uit, ek probeer kyk wat het hier gebeur, jy weet, wat het daar gebeur sodat hierdie moes gebeur het, en dan besef ek elke keer net, dit was die Here gewees. Jy weet, sy beskerming is 100% oor my lewe, en daar's soveel goed wat daar buite is, wat vals is en aanvalle, en sulke goed, en elke keer word ek beproef in hierdie tipe goed, jy weet, of ek nou net gaan sê, of my hart nou gaan hard raak teenoor die Here en ek gaan sê luister, maar ek kan eintlik hierdie op my eie hanteer. Jy weet, want daar's prokureurs en mense wat my bel en sê ons kan jou help en dit gaan nie daaroor nie. Dit gaan vir my oor wie vertrou ek gaan my battle fight. Ja. Op die einde van die dag, maar dit gaan ook nie wat hy vir jou kan doen nie. Dit gaan meer oor wat jy vir hom kan doen op die einde van die dag. Lewe jy reg? Is daar iets wat jy moet afskeid van neem in jou lewe? Is daar iets wat jy regtig moet prysgee of opoffer? Ons offer te min op. Ons is mense. Ons is in so 'n gemaksone en ons chase gemak. Ons almal wil net gemaklik lewe. Sure. En dit is waaroor dit gaan en dit moet nie daaroor gaan nie. Jy moet daai ongemaklikheid embrace en jy moet amper nie kan wag vir die ongemaklikheid nie. Mense is maklik om te sê ek het hard hiervoor gewerk, man. Ja. Ek verdien dit. Jy verdien niks. Jy verdien niks, ja. Jy verdien niks. Hoorie Brendan, is vinnig oor jou Amerikaanse trippie. Hoe was dit gewees? Amazing. Ja. Ek kan sien hoe ek bietjie kan aanpas daar. Wow. Maar ek sal nie Ek sê het vir jou en Bobby fotootjies gesien daar. Ja, ons het 'n dokumentêr gaan skiet. Ja. Oor Amerikaanse musiek, jy weet, al hulle verskillende genres en jazz en rock and roll en country. Dit was amazing, baie interessant. En jy bietjie die gitaar getokkel terwyl daar was? Ek het so 'n paar keer my kanse gevat in 'n kroeg. So ja, ek het nogal, dit was lekker. Was lekker. Gevoel asof ek weer op skool is en agter my pa se rug in die kroeg gaan speel het. Ja. Nice. Lekker tye. Okay, ons is gereed. Ons het jou droomvrou, jou trouvrou, troumateriaal. Het jy dit uitgewerk? Ja, is jy gereed om haar te ontmoet en te sien? Ek is ready. Okay, so Brendan, volgens jou antwoorde is hierdie dan nou blouig, blond. Jou trouvrou. Ek hoop jy ken haar nie. Wie is sy? Wie is dit? Wat chat, gaan nie vir ons sê wie sy is nie. Sy lyk vir my soos 'n Tatiana en sy hardloop by die Olympics. Sy doen verspring. Dis 'n verspring. Dit kan 'n verspring dat net te gaan muscles op die arms hê. Daai arms is meer 'n model hoogspring. Hoogspring, lang afstand. Lang afstand, ja, jy is reg. Sy is 'n 10.000 meter atleet. Sure. Ja, maar waar is die blonde hare nou heen? Dis Nee, maar dit is blond. Dalk het nie so blond soos wat jy nou gehad het. Ja, weet jy wat is dit? Sy is 'n 10.000 meter atleet vir Kroasië. Yes. Dit is wie sy is. Of Swede. Of Swede. Ons moet nog uitfigure waar dit is. Nice. Switserland. Ons is neutraal vandag. Neutraal. Nou, as ons nou neutraal is, Brendan se musiekvideo gaan ons ook nou dop. Hey, dankie dat jy 'n draai kom maak het vanmôre. Dankie, is altyd 'n plesier. Dankie vir die chat. Jy en Tatjana moet dit geniet. Ons sien uit na troumateriaal, ek sê vir jou. Ja, kan jy Schengen visa ook so miskien kry, weet jy? Ja, maybe. Ja, trou vir visas. So het ons nou paspoort troue. So het ons nou 'n bietjie troumateriaal video natuurlik ook van Brendan. So bly net waar jy is. Hier is die musiekvideo.